hierdie motor se naam is die Soul. So die obvious ding sou seker wees om 'n hele insetsel te maak waar ons sin speel op die naam. Maar ons gaan dit nie doen nie. Eerder gaan ons vir julle vertel hoekom die Koreaanse vervaardiger Kia met sy hele hart en siel hoop dat hy 'n sukses gaan wees. Die ding is, Kia is besig met 'n herontdekking van 'n aard en baie soos Hyundai wat dit ook onlangs gedoen het, hulle besef dat westerse mense nou net beter weet hoe om karre vir westerse mense te maak as mense wat nie westerlinge is nie. Soos Hyundai word die kar nou ook in Europa ontwerp. Ons is net nie seker van waar presies in Europa nie, want die Soul lyk soos niks anders op die pad nie. Kant is dalk is 'n goeie ding, want alhoewel karre soos die Seed ook deel is van Kia se revolusie, is die Soul veronderstel om 'n keerpunt vir Kia te wees. Dink net in jare wat kom, kan ons al terugkyk na Kia se geskiedenis en sê, om te dink, alles het vir hulle begin met die Soul. Of dis wat Kia hoop in elk geval. So daar is eintlik baie verwagtinge op die arme Soul se ou skouertjies. Maar aan die ander kant sê goed genoeg dat hy dalk net aan sy skepper se verwagtinge kan voldoen. Ag, ou speel was ook natuurlik reg toe hy gesê het, daar is niks niets onder die son nie. Maar die Soul is so naby aan iets wat regtig niet is, dat hy dalk net kan werk. Kia noem hom 'n stedelike oorkruisvoertuig, oftewel 'n urban crossover, wat maar net 'n mooi manier is om te sê hulle is self nie doodseker waar presies hy inpas nie, maar hy's vir hulle mooi. En hy's vir ons ook mooi, daar's iets aan sy afmetings wat hom 'n bietjie spesiaal maak. Die beste van alles is, hy lyk soos geen ander Kia tot nog toe nie. Maar mens moet wonder wat besig is om van ons wêreld te word as 'n boksie soos die amper mooi begin word. Die ding is, hy is amper 4x4-rig, maar nie heeltemal nie. Amper 'n gesinswa, maar eintlik glad nie. Op 'n manier is dit juist die weirdness van die Soul se ontwerp wat maak dit hy amper enige plek kan inpas. Die ander kar om in onlangse tye min of meer dieselfde resept te volg was Daihatsu se Materia. Ons het gedink is uitstekend, maar ongelukkig het Daihatsu net omtrent 2 van hulle in Suid-Afrika verkoop. Hy was al net so 'n bietjie te vreem, baie vreemder as wat die Soul is, en makliker om te verwerk. Ons hoop vir Kia se part. Hulle verkoop meer van hom as wat Daihatsu van die Materia gedoen het. Ons moet julle seker vertel wat sy toerusting alles het en van sy binneruim en so aan. Maar met die Soul is daai goed regtig 'n bysaak. Mense wat hom koop, gee nie om hoe gerieflik hy is of hoeveel plek hy het of wat sy toerusting het nie. Hulle gaan hom koop vir sy bakwerk. Dis dit. Maar as jy dit nou moet weet, die Soul ry beter as wat mense dink. Van buitekant af lyk hy so klein bietjie soos 'n speelding. So jy verwag half natuurlik dat hy gaan ry en hanteer soos 'n speelding op. Baal wat hy doen nie. Maar sy rit is sag en soepel en ja, hy het baie minder bakrol om die draai as wat die mens half verwag met daai baie hoë dak. 0 tot 100 vat so om by 10 sekondes en sy topspoed is sekonder 180 km/h as jy jou voet lank genoeg kan plat hou. Is nie sleg vir 1.6 nie, veral nie in so groot bakwerk nie. Goeie nuus is dit met so klein enjinkie nie te veel te worry oor die brandstofprys nie. En mens kan eintlik baie dieselfde sê van die binnery. My is goed uitgelê, die materiaal is goed, hy's goed gebou. As my kar was, sou ek net hierdie ding toegeplak het en 'n potplant hier gesit het. Veilig is daai koppiehouer vir 'n 2 liter Coke. Maar die sleutel tot die Soul bly sy bakwerk. Sure, hy't Soul glow bekleedsel en hy't goeie toerusting vlak en baie goeie veiligheidseienskappe en hy ry lekker. Maar dis alles wat 'n mens verwag vir 'n kar in hierdie prysklas. Die een ding wat maak dat mense hom gaan koop of nie gaan koop nie, is sy bakwerk. Vir Kia is die koms van die Soul meer as net groot nuus. Dis moontlik die motoriese moment wat hulle gaan omskep van net nog 'n Koreaanse vervaardiger en een van die groot spelers. Daar's geen rede hoekom dit nie kan gebeur nie. So op die ou end was Billy Joel dalk reg geweest.
It's all about soul. Skis.